Ah nee, en dat is voor ochtend, joh. Goeiemôre. Ons het vanoggend ons vyfde oordenker oor die lofsang van Maria, waar ons as tema het Maria juig. Ons lees vanmôre saam weer die lofsang van Maria uit Lukas hoofstuk 1. En ons gaan vandag spesifiek stilstaan by vers 49 en 50. Maar ek begin by Lukas 1 vers 46. En Maria het gesê: Ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God, my verlosser, omdat hy na my en my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Kragtige dade het hy met sy arm verrig, hoogmoedig is in hulle eie waan, het hy uit mekaar gejaag. Maghebbers het hy van trone afgeruk en geringes verhoog. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes en rykes met leehande weggestuur. Sy dienaar Israel het hy te hulp gekom deur te dink aan sy beloftes van ontferming, soos hy dit toegesê het aan ons voorvaders, aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. Maria het omtrent 3 maande by Elisabeth gebly en daarna teruggegaan huis toe. Ek lees weer Lukas 1 vers 49 en 50. Omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Geliefde, die Heilige, die magtige God, die ewige Vader, het groot dinge aan my gedoen. Dit is die woorde wat Maria hier kom uitjubel. Die Skepper God het alles gesien wat hy gemaak het en kyk, dit was baie goed. En toch het die mensdom geval. En na die sondeval het daar lelike, kankeragtige sonde die skepping se skoonheid kom besmet. En daar die sonde het jou en my kom besmet. Ja, vir my en vir jou. Geen wonder dat hierdie nederige diensmaagd van die Here met danksegging verheug was nie. Haar hart het uitgejubel van danksegging. Geen wonder dat jong Maria van die wonderlike dade van God begin sing het nie. Geen wonder dat die woorde wat van haar lippe afgeval het, sulke skoonheid en lof kon bevat nie. Want het is bo jou en my begrip dat die groot God, die God wat die heelal geskep het, omgee. Het is so bo enige mense begrip dat die almagtige God vir een persoon omgee. Iemand wat sy hart so dikwels
bedroef het. Ja, die ewige God kom en hy soek een persoon wat hy lief het, een onder die miljarde sterflike siele, een so onwaardig, een so besaai met sonde, een wat ploeter in die besoedelde see van die mensdom. Een soos jy en ek. Maria het hier die verbasende feit erken. En die Heilige Gees het gesorg dat hier die loflied van haar en hier die deel van haar loflied in die woord van God opgeteken is. Ja, hier die waarheid is net so waar vir jou en my, soos wat dit vir haar was. Nou is het belangrijk, en ons weet het, maar is dat belangrijk dat ons het weer hoor, die ingeasemde woord van God kan nie lieg nie. Dit wat jy en ek deur hierdie geïnspireerde woord lees, is waar, want hy is lig en hy is die lewe en hy is die waarheid. En hy wat magtig is, sê Maria, het groot dinge aan my gedoen, heilig is sy naam. Kan jy en ek vandag saam met Maria sê, die magtige God het groot dinge aan my gedoen? Of val jy en ek in ons eie skuld en skaamte? Kan jy vandag sy woord aanvaar? Of kan jy sy waarheid nie aanvaar nie? Kan jy die wonderlike dinge wat die Here vir jou gedoen het verkondig? Of ek wil amper sê, of is jy geterg deur optrede en gesindhede in die verlede wat jou siel met selfveroordeling verskroei? Kan jy erken dat die Here God se barmhartigheid oor diegene is wat hom vrees? Kan jy begryp dat sy genade oor jou is, wat ook al die omstandighede, wie ook al jy is? Ja, sy genade maak jou deel van die mees bevoorregte liggaam in die geskiedenis van die wêreld. Sy genade maak jou en my deel van die liggaam van Christus, en hy is die hoof van daardie liggaam. Ja, die kerk van God, die bruid van die allerhoogste seun van God, jy en ek is deel daarvan. Kom ons dink vandag na oor die omvang van die volgende verse, en kom ons erken sy grootheid. Kom ons aanvaar die verbuisterende waarheid in die volgende verse. Efesiërs 1. Ek bid dat hy julle geestesoë soveel verhelder, dat julle kan weet wat hoop sy roeping inhou, en wat rykdom daar is in die heerlike erfenis, wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Nou is het belangrijk, daar staan, in Efesiërs 1 vers 19, dit is dieselfde krachtige werking van sy mag, wat hy uitgeoefen het, by Christus uit die dood opgewek, en hom in die hemel aan sy rechterhand laat sit. Sef jy en ek, aanvaar ons hier die verbuisterende waarheid, dat die krag van die Gees, wat hom opgewek het, wat hom gelei het op aarde ook, as deel van die drie ene, dat hy in jou en my is. Jy en ek moet dit wat daar verder in Efesiërs 1 staan, weerspieël en erken en aanvaar. Daar staan hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, en wat daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook
in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp. Hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy lichaam, die volheid van hom, wat alles en allemaal vervul. So het hy groot dinge aan jou en my gedoen, soos wat Maria gesê. Mag die Heilige Gees van waarheid hierdie dinge meer en meer krachtiger in ons harte laat ontvou, sodat jy en ek 'n dieper gevoel kan hê van die gedrag en die karakter wat ons hoë roeping waardig is. Want ja, ons roeping is groot. Ons roeping is heilig. En ja, ons beteken jy en ek as kinders van God. Kom ons bid saam. Dierbare God, Hemelvader, Here, baie dankie dat ons vanaand saam kan getuig, U het magtige en groot dade ook vir my gedoen. Dankie dat ons vanaand kan uitjubel, U is heilig. Met die seker wete, Here, dat U elkeen van ons as mens kom soek het. In besonder kom haal het, omdat U ons lief het. Gee Here dat ons hierdie roeping sal waardig wees. Ja, nie uit eie krag nie, Here, wat ons kan nie, maar dat ons onder leiding van U Gees. Ja, Here, dat ons waarlik bruid kan wees. Seën ons in hierdie dag, seën ons land, seën die wêreld. Here, dat die wêreld kan sien die groot en die magtige dade wat U as heilige God gedoen het. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dit is ons sing vandag, Psalm 116 vers 1, vers 7 en vers 10. Om so te kan sing en ook te kan loof soos wat Maria dit gedoen het. Mag elkeen vandag 'n geseënde dag hê en weet
en weet, die Heere het groot dinge in ons gedoen, hy doen het elke dag, want hy is heilig. Morgenoggend lees ons vir die sesde keer diezelfde gedeelte, Lukas 1 vers 46 tot 56. Ja, ek glo morgenoggend en vrijdag sal ons seker die, of maandag die laaste oggend hê van Maria. Wat een wonderlijke pad om saam met julle te stap, een geseënde dag tot 6 uur morgenoggend. Laat die